Vandaag is jeugdag. En lieve kind en jongmens, ons vier vandaag vir jou. Jy is een God gegewe gawe aan hierdie land en ons wereld. Dankie vir jou onvoorwaardelike liefde vir elke mens wat jy teekom. Ons word inspireer deur hoe jy die Here, die wereld soos wat het nou lyk, steeds omhels. En hoe jy elke geleentheid aangryp om steeds jou drome na te jaag en 'n verskil te maak daar waar jy kan. Dankie ook vir jou toewyding om 'n beter toekoms vir ons allemaal te bewerk. Nelson Mandela het so waar gesê, "The youth of today are the leaders of tomorrow." En ons weet dat God ook vir jou kragtig as 'n leier gaan gebruik. Onthou dat hy ook vir jou sy gees gegee het om jou te bemagtig juis vir daardie doel. Om sy getuie te wees. En ons lees daarvan in Handelinge 2 vers 17. So sal dit in die laaste dae wees, sê God. Hierdie laaste dae verwys na die tyd nadat Jesus gekom het en aan die kruis gesterf het, opgestaan het en uiteindelik die tyd totdat hy weer sal kom en ons almal sal kom haal. So ek en jy leef inderdaad in die laaste dae. En wat sê die teks sal dan gebeur? Ek sal my gees uitstort op alle mense. Julle seuns en julle dogters sal as profete optree. Julle jong mense sal gesigte sien. Julle ou mense sal drome droom. Ja, op my dienaars en my dienaresse sal ek in daardie dae my gees uitstort en hulle sal as profete optree. Hoe wonderlik is dit nie dat God vir jou kom herinner dat hy ook sy gees vir jou gegee het en dat jy 'n kragtige getuienis kan lewer as dit ware sy jong profeet en profetes kan wees, dat jy vir mense op die regte pad kan help en dat jy ook hoopvol oor die toekoms kan praat. Liewe ouers en volwassenes, ek dink dis ook vandag belangrik dat ek en jy herinner sal word aan wat God se woord vir my en vir jou sê oor ons rol in ons kinders en jongmense se lewens en ook dalk in die besonder in hierdie moeilike omstandighede. En dit sê vir ons dat ons juis nie sal toelaat dat ons negatiewe emosies en gedagtes ons gesprekke met ons kinders en ons optrede teenoor hulle sal beïnvloed nie, maar dat ons juis ook teenoor hulle sal getuig wat God ook in ons lewens al gedoen het en dat ons so ook by hulle vertroue in God sal skep dat hy ook vir hulle toekoms verwerk. Ons word herinner daaraan in Deuteronomium 6 vers 6 wat sê dat ons God se gebooie, dit wat in sy woord staan, by ons kinders sal inskerp. Of ons nou op die pad gaan en of ons by die huis is, waar ook al, behoort ons hulle daarvan te vertel en te leer. In Joshua 4 word die volk die opdrag gegee om ook 'n klipstapel te bou, juis sodat dit as herinneringsteken kan dien van dit wat God ook vir die volk gedoen het, die oorwinning wat hy aan hulle gegee het, en sodat wanneer hulle kinders vra, maar wat is hierdie teken, wat beteken dit, dat hulle dan 'n geleentheid sal hê teenoor hulle kinders te getuig. Watter klipstapels is daar in jou en my lewe waarna ons kinders vandag kan wys en waarvan ons vir hulle kan vertel wat die betekenis is en hoe God ook aan ons in ons lewe al oorwinnings gegee het. Terwyl ons ook so teenoor ons kinders getuig, mag ons nooit vergeet watter getuienis hulle lewe ook van God se getrouheid vir ons is nie. Ek lees dat iemand sê, "While we try to teach our kids all about life, our kids teach us what life is all about." Mag ons kinders en jong mense ook vir ons 'n inspirasie wees. Ek wil vandag ook die Here se seën oor jou as kind en jong mens en so ook oor jou as ouer en volwassene uitspreek met die volgende lied. You're broken down and tired. I've
on a merry-go-round. And you can find the fighter, but he sees it in you, so you're gonna walk it out and move. Is it quiet? And it feels like it's getting hard to breathe. And I know you feel like dying, but he promises the world is at your feet. You'll move. Something.